Hello. Hij wil ook nooit van mij hello zien nu. Hij houdt niet van de camera nu. En hij wil ook niet van zijn dochter hello zien nu. Hello papa. Hello Carla. Hello Sam. Hello Nella. Hello Scala. Hello Sio. Hello Omo. Liefie jullie. Bye. Voor jou op jou verjaarsdag. Baie geluk. Liekie, van my en Dorie af, baie geluk. Ons is baie lief vir jou, bly net wie jy is. En dan het ek vir jou, ek gaan gou dit vir jou laat opgaan. Dis vir ouma Hetty, Laan, Skalk en Ozzy. Wie gaan hy? Ek wou dat jy het self toe, die gaan hy die boom in, daar gaan hy, gaan hy. Ek gaan kom, oh, laatste uitkakkie vir jou op jou verjaarsdag. Van maandag af, nee, die 9 november 2020 se agtervoor om jaar, kom jy eerste. En nie ek of Doer of David of Davie of Nicola nie, jy kom eerste, hoor, anders is ek op jou. Lief vir jou, daar is hy. Hi duime, ter viering van jou verjaarsdag wil ek net vir jou sê baie baie geluk. Jy is een van die mense met die mooiste harte wat ek ken, die omgee mens. Bly die mens wat jy is, ons is baie lief vir jou. I salute you my friend en mag jy die mooiste, geseënste, rustigste jaar hê en 'n gesonde lewensjaar vir jou. Love you to bits, geniet die dag. Bye. Happy birthday, Lee! Sita. Jy moet lekker verjaar. Ons is baie lief vir jou. Lekker keer môre. Wens ons was daar. Bye. Bye. Hi, dames. Ek wil net sê hier uit Spanje uit. Baie geluk met jou verjaarsdag. Ek hoop jy het 'n amazing dag en ek wens ek kon daar wees om dit saam met jou te geniet het. Bye. Hi, Liekie. Ek hoop en vertrou dit gaan goed met jou. Gaan ons altyd goed met die mense as jy verjaar. Ek wil net van my kant af baie geluk sê met jou verjaarsdag. Ek waardeer jou vriendskap verskriklik. Jy is my baie spesiaal. Jy is soos my eie family. I love you very much my friend. En onthou net altyd dat my deur staan altyd oop vir jou. Ek is altyd gereed om te luister as daar iets is wat pla of as jy sommer net lus is om te chat. I'm there for you. Love you very very much. Enjoy your day. Easy cole bele. Hi. Happy birthday liewe Duimpie. Hallo Duimpie. Baie geluk met jou verjaarsdag. Ek hoop is 'n awesome dag en dat jy geseën sal wees met goeie gesondheid en dat jy nog baie lank vir ons gespaar sal wees en jy is 'n awesome mens, so hou net so aan asseblief, moet bly glo in jouself. Ons is baie baie lief vir jou. Jy sal luk duime, maar het 'n mooie dag vir jou is, maandag, dank ook. En bly net so mooi soos jy is en mooi gesindheid en geaardheid en wat. En bid maar nog vir die blindes en die doewers. Dat sal misschien vir jou laat wie kalmeer met jou job ook sommer. Happy birthday, Lee! Happy birthday! Mag die Heer jou seën en mag jy altyd so wonderlike mens wees. sê ook happy birthday, Lee! En vir daar sê Mila ook vir jou happy birthday. Hoop is 'n awesome jaar, Lee! Ons is lief vir jou. Say hello, no, no! Mag eens nog iemand? Hello, wat is pa? Hello, dear, hello, dear. Say happy birthday, Lee, happy birthday! Love you! Geniet het! Bye! Happy birthday, Duime! Veel geluk met Duime's verjaarsdag! Mag Duime nog baie jare in ons gespoor word! Baie dankie aan die team om versiening dier al die jare! Ons baard ons! Duime ons baie dankie vir Duime! Mag Duime baie bedankt word vandag! We love you, Lord! Jelly God!
Slip it in the clapper, not the dot. Love you, Dame. Happy birthday, Dame. I love you. I won't leave you lonely. I want you to hold me. It's gonna be no. Geluk my mooiste time to time. Dankie vir die amazing mama wat jy is en ek is ongelooflik lief vir jou. Wens die wiese spaar jou nog vir jare en jare. Love you lots like jelly tots. Moer Duyme. Baie geluk met Duyme se verjaarsdag. Ek hoop dit is 'n heerlike dag en dat die mense vir Duyme sal seën tot binne Duyme se skoene in. Baie dankie vir die awesome mense wat Duyme is. En baie dankie vir alles wat Duyme vir my en vir my doen. Enjoy your day. Love you. Bye. Baie geluk met mevrou se verjaarsdag. Duyme sê nou vir my Duyme is ek hoop mevrou te lekker dag en mevrou moet altyd die goeie persoon wees wat mevrou is. Alle seëninge kom mevrou toe. Geluk. Hi Bokka, baie geluk met jou 47ste verjaarsdag. Jy haal my nou in. Baie lief vir jou, dankie vir die wonderlike vrou wat jy is. Vir die skoonma, vir my skoonma wat jy so lief is. Vir jou skoonma en vir die kinders wat jy so lief is. Baie lief vir jou. En ek sien uit daarna om nog baie jare saam met jou te lewe, hoor. Cheers, Bokka. Hailie, baie geluk met jou verjaarsdag. Hoop jy het 'n wonderlike dag. Al God se rykste seëninge en ek weet jy sal 'n wonderlike jaar hê. Ek gaan vanaand lekker saam met jou kuier. Lief jou, bye.